Veronique gooi beskuldigings. Debbie voel magteloos en Edmund deel sy gevoelens met Crystal. Hier is jou Kelders van Geheime voorskrif vir 26 tot 30 Januarie 2026. Dis Joke en jy kyk nou na TV Praatjies. As jy nuut is, welkom. En as jy 'n ou vriend is, welkom terug. Moenie vergeet om by die kanaal in te teken nie, asook om die klokkie te lui sodat jy altyd op hoogte sal wees wanneer nuwe video's opgelaai word. Ek weet hierdie is nou al 'n paar dae laat, maar nietemin, kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 26 Januarie 2026. Octavia is verpletter deur EJ se opofferings en nog meer toe Veronica haar van omkoop beskuldig. Edmund neem Napoleon uit vir 'n drankie by dieselfde kroeg waar Philip en Crystal al afspraak het. Veronique kom by die hospitaal aan om Choppy te ondersteun, maar raak heeltemal ontstel toe sy sien met wie hy bid. Dinsdag 27 Januarie 2026. Veronique eis dat CJ na 'n ander hospitaal geskuif moet word en Brenda maak dit baie duidelik wie in beheer is. Philip konfronteer Edmund oor sy gevoelens vir Crystal en Debbie voel magteloos. Sy kan nie by Choppy wees nie en sy kan niks vir CJ doen nie. Woensdag 28 Januarie 2026. Brenda steeds ferm oor besluite rakende CJ, terwyl Debbie Lee Choppy konfronteer oor die Maree familie se behandeling van Brenda. Edmund vertel vir Crystal wat hy voel, terwyl Crystal oopkaarte met Philip speel. Octavia smeek CJ om wakker te word. Donderdag 29 Januarie 2026. Daar is 'n goeie verduideliking en 'n eerbare een vir hoekom CJ gedoen het wat hy gedoen het. Veronique probeer om Octavia weg van CJ te hou, terwyl Debbie Lee die hospitaal vermy sodat sy nie in die pad is nie. Dr. Brandt verduidelik wat met CJ aangaan en Philip is bekommerd wanneer dit klink of Crystal vir hulle totsiens sê. Edmund is angstig wanneer hy nie Charles Senior se horlosie kan kry nie. Vrydag 30 Januarie 2026. Brenda hoor uiteindelik 'n baie groot geheim en moet dan haar selfbeheersing behou wanneer Choppy die kamer instap. Edmund volg sy gut instinkte, ontwrig Crystal se planne en verras haar met sy optrede. Sandy het 'n heart-to-heart gesprek met Debbie Lee en later vra Choppy vir Debbie Lee wat sy regtig wil hê. Octavia en Junior word die Leviete voorgelees oor 'n geheim. Dit was jou Kelders van Geheime voorskou vir 26 tot 30 Januarie 2026. Dink julle Edmund is besig om Crystal 'n rad voor die oor te draai en sal Veronique ooit uitgevang word dat sy verantwoordelik is vir Octavia se slangbyt? As jy die video geniet het, moenie vergeet om te like nie en sien jou in die volgende een.